Loof hom, eer hom en prijs hom tot in al alle ewigheid. Jammer, die, ek sal maar jyn en weer beweeg, hier is nou een groot portret hier voor my, maar ons gaan mekaar dan sien of tenminste mekaar hoor. So baie welkom, waai vir mekaar en sien mekaar met een welkom, so blij om jou te sien, so lekker om jou te sien. Nou ek het verwag of gehoor vanmore gaan die koudste more van alle mores wees en ek het gejas. En nou sien ek hier so paar gejaste mense vanmore, ek voel skoon snaaks. Maar nou ja, dit hou so 'n bietjie van die koue uit. Wat vir my so wonderlik is, vanweer die liefde en die begeerte om God te loof en te prys. Al is jou arm gebreek op een plek en gekraak op een ander plek, hou net hierdie hoorring van my vast, want ek wil blaas tot sy lof, ek wil blaas tot sy eer. Is dit nie wonderlik? Ja, druk bykie die hoeters, dat ons hoor, een lofoffer is hom gepas. Dit behoort aan hom, hy is die Alpha, hy is die Omega. When the praises goes up, his glory, wie verlang sy heerlijkheid, wie verlang sy glorie, sy kracht om neer te daal, op een bonatuurlijke wijze, mag hy deur sy gees veel vanmorgen een warmte gee in jou binneste, een besonderse warmte in jou binneste, sodat jou lichaam vanmorgen ook gaan warm kry en dat jou hele wese in een eenheid gaan wees tot oorwinning in sy lof en in sy eer. Loof hom, prys hom en laat alles wat asem het, die Here loof en die Here prys. Wat 'n voorreg om vanmorgen 'n sekerheid in ons binneste te kan hê. Die God wat ek en jy aanbid, hy het graf, hy het hel, hy het dood geoorwin, hy is die skepper van die hemel en die aarde, hy is die begin, hy is die einde, hy is die eerste, hy die laaste, en daar breek een dag aan, dat elke ander sal moet buig, hulle sal moet buig, of hulle dit gaan wil doen of nie, daar is een macht, daar is een gesag, daar is een kracht wat hulle gaan bring, om te kan buig, om te erken, u is die Skepper, u is die ewige, u is die almagtige, daarom is dit vandag vir my en jou een vreugde, een volheid en een vryheid om dit spontaan te doen, want ons ervaar om, ons wat ver was, het deur sy genade, deur sy liefde en gees naby gekom. Prys hom, eer hom en loof hom. Nou ek gaan vanmôre vir u dadelik woord lees, en dan gaan ons lekker daaruit praat, en as ek vanmôre hierdie gedagte kan titel, dan wil ek die titel die heiligmaking van die gees en die woord. Gaan so bietjie dieper praat vanmôre, ek beloof om nie lang te praat nie, sodat die bewerasie nie lang kan aangaan. Maar u verstom my man, u liefde vir die Here is groot. U ywer is groot, dis so ek waardeer u elke voertuig wat hier is. Ek spreek die seën van die Here oor elke voertuig, oor die hele voertuig, sy bande, sy brandstof, sy enjin, sy beskerming, sy bewaring, om vir jou geseend, geseend, geseende myle en voorspoed te bring, enige aanval, enige ongeluk gekanselleer in sy naam, in sy krag, en u wat hier is, ontvang volle guns uit sy hand uit, laat sy guns op jou rus, en dan die seën wat ryk maak, oorvloedig, oor elkeen sal wees. Ek het dit gelees in sy woord, en ek sien het in hierdie tyd, waarin Suid-Afrika in die kerk om bevind, wanneer die oond 7 maal warmer word, word die kracht van God net groter, word sy liefde net sterker, die geheim is net, bly maar in die oond, hy is nie buiten nie, hy is binnen in die oond, hy is binnen in hierdie stryd, hy is binnen in hierdie probleme. Waarom? Terwille van my en van jou, terwille van ons beeldgelykenis na hom en tot hom geskape. Ek lees vir u een paar verse uit sy heilige woord, wel uit 1 Petrus, die eerste hoofstuk. Hy, vanaf die tweede vers, hy sê, uitverkore,
uitverkore. Met andere woorden, jylle is een kant geroep. Jylle is by die naam geroep. Mag ek vanmorgen een geloofsstelling maak? Omdat jy hier is, is dit bevestiging tussen hemel en aarde. Jy is geroep as een uitverkorene en ontvang vanmorgen die karakter, ontvang vanmorgen die temperament, ontvang vanmorgen die gees van uitverkore deur die God van die hemel en van die aarde, uitverkore volgens die voorkennis van God die Vader. Hoor nou wat hy sê, in die heiligmaking van die gees tot gehoorsaamheid en besprenkeling van die bloed van Yahshua Jesus Christus, mag genade en vrede vir julle vermenigvuldig word. Mag genade en vrede, halleluja, vir julle vermenigvuldig word, halleluja. Geseend is die God en Vader van ons, Yahshua, wat sy grote barmhartigheid ons die wedergeboorte geskenk het tot 'n lewende hoop deur die opstanding van Jesus Christus, Yahshua, uit die dode. Hoor nou hier, sodat, hier is die rede, sodat ons 'n onverganklike en 'n onbesmette en onverwelklike erfenis kan verkry. Is dit nie mooi nie? Hoor nou wat hy sê. Wat in die hemele, met ander woorde alle die realms, bewaar is vir ons. Hoor nou hy. Wat in die krag van God bewaar word, deur die geloof, my en jou geloof, tot saligheid, wat gereed is om geopenbaar te word in die laaste tyd. Met ander woorde, daar wag 'n onverganklike, 'n onbesmette, 'n onverwelklike erfenis, belewenis, vir hulle, wat in die heiligmaking van die gees en van die geloof kan volhard. 'N bonatuurlike ervaring. Hoor nou, as julle in gehoorsaamheid aan die waarheid julle siele deur die gees tot ongeveinsde broederliefde gereinig het, moet julle mekaar vurig lief hê uit 'n rein hart. Hoor nou hier, want julle is wedergebore nie uit onverganklike saad nie, dis 22:23 waar ek nou lees, onverganklike saad nie, maar uit die onverganklike, hoor nou hier, deur die lewende woord van God wat tot in ewigheid bly. Hoor nou hier, vreeslike stelling hier, en ons gaan 'n bietjie oor praat vanmôre. Want alle vlees, met ander woorde menswees, is soos gras. Alle menswees van sy begin tot sy einde, sy denkrigting, sy intellektuele vermoë, die wetenskap, die you name it, die hele vlees is soos gras. Amen. En hoor nou hier, en al die heerlikheid van die mens, met ander woorde al sy bekwaamhede, al sy roem wat hy het, alles wat hy bereik, is soos 'n blom van die gras. Die gras verdor, met ander woorde die mens gaan tot niet, en sy blom, sy heerlikheid, val af. Sê maar, die volgende vers, vers 25, sê maar, die woord van die Here bly tot in ewigheid. En dit is die woord wat aan julle verkondig is, vers 2, en verlang soos pasgebore kindertjies na die onvervalste. Ek glo nie in die verlede was daar aandag gegee en reg stilgestaan en begrip gegee aan hierdie vers nie. Hy sê die
vervalste. Amen. Met andere woorden, hij zei, daar is vervalsing van die woord. Hij zei, die woord is vervals. Weet ons dit niet al te goed al niet. Die woord is vertaal van die een leen naar ander leen toe. Ons het dit nou al maanden lang hier in tyd gespandeer. U en ek is degelijk bewus van die katholieke vervalsings in die Bijbel. Hy sê, maar dat julle soos pasgebore kinderkies na onvervalste melk van die woord. Met andere woorde, hier word duidelijk gesê dat die beginsels van die woord is vervals. Maar julle moet naar die onvervalstheid begeer. Julle moet die onvervalstheid van die woord moet julle soek. Julle moet dit begeer. Onvervalste melk van die woord, hoor nou mooi, dat julle daardoor kan opgroei, dat julle daardoor kan opgroei, en as julle tenminste gesmaak het, dat die Heere goedertierend is, kom na hom toe, die levende steen, wat door mense wel verwerp is. Hoe is hulle verwerp? Door die vervalsing van sy woord. Sonder dat hulle dit weet. Maar by God uitverkore en kostbaar is, ek gaan tot hier lees, ek kan die versies verder lees, dit is roemryk, ek is bang, lees ek het verder, gaan ek te veel ander goed ook preek en praat vanmorgen. Elke een, weer eens, allemaal die bezoekers ingezet, kom sien nie die bezoekers een mooie handen klap, so lekker om bezoekers hier te sien en mag, daar dubbele, dubbele sien op julle rus. Ons het woensdag aan by die bid hier, absolute die ervaring gehad van hierdie goddelike, hierdie bonatuurlike voorreg wat u en ek as sy kinders het van die inwoning van die Heilige Gees. Dit het vir ons baie duidelik deurgebring hoe goddelik, hoe gesalfd, hoe geseend in die bonatuurlike mag en die gesag wat daarop rus om gedoop te wees met die Heilige Gees en om die Heilige Gees in my en in jou te mag hê en te kan hê en dan die voordele in die geestesrealm tot die besef van wie my geestelike groei met die Gees en die eenheid wat manifesteer, blok dit die teestander, verbied dit die leen, verbied dit die antichris, om vrylik te mag beweeg, of te mag gaan, waar hy wil, of waar hy kan, maar vanwe die Heilige Gees, eenheid, tussen u en my, is daarop hom, een beperking geplaas, halleluja, een woord van gesag geplaas, een woord van afwachting geplaas, jou agenda word gepos, jou agenda word tot een halt gebring, vanwe die bruid, vanwe die gesalfdes, vanwe die kinders van die Heere, Heere, o wees dankbaar vir die doping en die invulling en die vloei van die Heilige Gees. Tot die besef, daar mag versoekings kom en daar gaan versoekings kom, maar vanwe die verrukkelike eenheid van u en ek met die Heilige Gees is daar ek wil sê een assurance vir elke versoeking, vir elke aanval is daar een deurbraak en is daar een oorwinning.
ons mag versoek word, ons mag aangeval word, maar vanweer die eenheid met die Heilige Gees, vanweer die heiligmaking van die Gees, is daar een versekerde deurbraak en een veroorwinning vir u en vir my, wat deur die Gees gelei en gebevrug word. Halleluja! Wie wil nie net die Heilige Gees in jou een lofoffer gee en die Vader alle prijs gee vanmorgen vir geesinspraak, vir geeswaarheid en dan die bonatuurlijke mag en gesag van die Heilige Gees oor alle werke van die vijand. Hy sê ook in die 12e vers, 12 of 13e vers van 2 Tessalonsense 2, ons het woensdag aan het gebesef, sê hy dat God het 'n bruid tot heiligmaking geroep. Saligheid in die heiligmaking van die Gees en geloof in die waarheid. Met ander woorde, 'n bruid, 'n heiligmaking beteken om een kant te kom, om anders te wees, om alleen te wees, om afgesonder te wees, om toegewy te wees. In hierdie geval, heiligmaking van Gees, heiligmaking van woord, beteken net Gees gelei. Amen. Halleluja. Net woord gefundeerd. Met alle woorde, my opstaan my gaan lê, my handel my wandel, my begeerte my drang, my hele karakter en my gesindheid, nie van die vlees, nie van die mens nie, maar van die Gees van God. Heilig, en daarin sê hy, lê my in jou saligheid. Dit om dadelijk kanselleer die katholieke theologie, eens gereed, altyd gereed. Dit breek onmiddellik die katholieke theologie van sy genade en die liefde en die prys wat hy betaal het, verseker my en jou redding en ons ewig lewe. Dit verbreek dit. Maar hy sê, die saligheid lê in die heiligmaking van sy Gees. Met ander woorde, Gees gebevrug, Gees waarheid, Gees insig, Gees gesindheid, Gees kennis en sy woord, met ander woorde, openbaring, wat die lamp van my voet en die lig op my pad en die nodige kennis wat ek as mens nodig het aan my openbaar en aan my gee. Amen. Hebreërs 12, die 14e vers, jaag die heiligmaking na met almal, jaag die vrede na met almal, excuse, en die heiligmaking, hoor nou mooi, en die heiligmaking, hoor dis woord, waar sonder niemand God sal sien nie. Met ander woorde, twee dinge hier. Nommer 1, God het ook 'n begeerte om gesien te word. Amen. En nommer 2, deur die heiligmaking van die Gees en die heiligmaking van die woord, it is possible, yes, om saam met al die engele in die lig, die lengte, die breedte, die hoogte en die diepte van God te mag te kan ervaar, te mag te kan belewe. Hy sê, in die heiligmaking van die Gees en die heiligmaking van die woord, daardeur wil hy vir my en jou ervarings gee, dat deur ons gesindheid, deur ons wysheid, deur ons kennis, deur ons handel en ons wandel, ons so mag sien. Halleluja! Bonatuurlik kan ek net gauw illustrasie gee. In die dag word ek deur die Gees gelei
om iemand net 'n handdruk te gee of net 'n groet of net 'n woord of net 'n mooi gesindheid. En sekondes daarna sien ek hoe werk God. Amen. Sien ek hoe manne versteur God. O, oh, en hy sê spesifiek wat hy sê in die laaste dan, hè? Ek vir julle gelees daar in die vijfde vers. Die vijfde vers. Want in die krag van God bewaar word hier die geloof tot saligheid, wat gereed is om geopenbaar te word in die laaste tyd. Hoor wat ek vir sê, is daar ooit 'n tyd gaan wees waar God homself finaal wil openbaar, sodat gelowige en ongelowige finaal moet sien, finaal moet ervaar, finaal moet beleef wie en wat God is. Dan is dit die laaste tyd. In hierdie laaste tyd, waarom wil hy dit doen? Sodat geen ene verskoning mag hê nie, sodat geen een mag sê ek het nie gesien nie of ek het nie gehoor nie. Dis die mees opgewonste tyd vir hulle wat vooruit uitverkies is tot saligheid en heiligmaking van sy woord en in heiligmaking van sy gees deur u en deur my en ons u optrede vanweë geloofsgehoorsaamheid gaan hy sy krag openbaar, gaan hy sy liefde openbaar, gaan hy sy heerlikheid openbaar soos nog nooit tevore nie. Hy vra dus heiligmaking, met alle woorde van vanmôre tot vanaand moet my gedagte, my karakter, my gesindheid gees gedrewe wees. Amen. My uitlatings moet die wysheid van die gees wees. Ja. My belydenisse moet die verborgenheid wat sy woord bevestig moet dit wees. Waarom? Sodat ek saligheid mag kry tot die ewige lewe. En dat hy sy krag mag openbaar in hierdie laaste tyd. Ek bemoedig u, hoor mooi, ek wil net weer vir u vers 2 lees. Hy sê, uitverkore volgens die voorkennis, met ander woorde, dit is vooraf bepaal, dit is vooraf gesê, ek soek mense in heiligmaking van die gees tot gehoorsaamheid en besprinkeling van die bloed tot gehoorsaamheid en tot besprinkeling. Ek herhaal vir u, sodat ons 'n onverganklike, 'n onbesmette, 'n onverwelklike erfenis kan verkry. Daar is groot guns, daar's groot seëninge, daar's groot heerlikhede vasgehou, gebewaar vir 'n tyd soos hierdie, vir die tyd waarin u en ek ingaan. Maar dan moet ons die heiligmaking van die gees lewe. Ons moet die heiligmaking van die woord lewe. Met ander woorde, hy sê, haal alle vlees uit. Haal alle vervalstheid uit. Haal alle swakhede uit. Haal alle menslikheid uit en word met my gees vervul en word deur my woord gedrewe. Groei op deur my woord, daarin lê 'n saligheid. Mag ek Nico Kutscher by sê, dit beteken geen vrees, geen benoudheid vir hierdie ou tydjie waarin ek en jy is nie, maar 'n totale gees en 'n woord verachting vir watter kiem en watter pandemie of virus ook al mag rondgaan. Want hy sê, al val 1000 aan my sy, hy sê, al kom daar 10,000 aan my, hy sê, al sal ek iets doodruks drink, of al sal ek met my voet, te basaramane wie hoor, die heiligmaking van die woord, ek moet my mind opmaak, wil ek woord glo, wil ek kerk glo, wil ek politiek glo, wil ek traditie glo, wil ek theologie glo, of wil ek God glo, of wil ek woord glo. Hy sê die saligheid lê in die heiligmaking van sy woord, in die heiligmaking van sy gees. Amen.
Ek gaan vir u gou deurvat. Vers 22, vers 23. Hoor nou mooi, want julle is wedergebore. Nie uit verganklike saad nie, maar uit die onverganklike, en antwoord hy, deur die lewende woord van God. Oh, luister mooi, jy mag by hierdie hele wêreld so dom wees en so onwys wees as wat kan kom, maar as jy woord het, as jy woord glo, het jy lewe, het jy oorwinning, het jy 'n gesag. Ag, gee hom weer 'n amen, gee hom weer 'n hoeter, gee hom weer 'n lof, gee hom weer 'n eer. Laat sy woord ja en laat sy woord amen wees. Buig bly by sy woord. Hy sê hy het dit bewaar in die hemele deur sy krag. Met ander woorde, daar was geleenthede of aksies om hierdie waarhede te steel, maar hy het dit deur sy krag besluit om vir my en jou te bewaar vir hierdie tyd waarin ons lewe. Mag ek dit vanmôre voor ek ver gaan losmaak oor elkeen wat het verlang, elkeen wat het glo, elkeen wat het wil hê, laat sy woord waarheid, laat sy gees waarheid, as ook die heiligmaking daarvan, oor elkeen kom en besit neem, sodat jy werklike saligheid, saligheid beteken in hierdie geval, ek het goddelike vrede binne in my, ek het goddelike kalmte binne in my, ongeag wat om my gebeur, of wat aan my gebeur, daar's 'n engelekoor, daar's 'n hemelse krag, daar's 'n hemelse mag, 'n goddelike gesag oor my, om my te beskerm, my te bewaar, môre, middag en aand oor my, met my en saam met my, tot sy volheid, de saligheid. Luister mooi, jou ou babietjie kan lê en as hy sê, dan spring die hele huis, of wat wil jy, titi, kombersie, kosie sê, net so beteken saligheid, die oomlaag, korabasaramanda, sal die hele hemel in gereedheid wees, om jou te beskerm, te bewaar, en jou honger, jou dorst, vir jou te vul, jou behoefte, vir jou te vervul, en vir jou in alle opsigte, te kan voorsien, te kan gegee, te kan gee. O, ek roep uit met enige skeenskante, hy is een werklikheid, en my siel verlang sy werklikheid, my siel, my gees, maak groot die naam van die Ere Koning, maak groot van die God wat lewe, wie sy gees ja en amen is, wie sy woord ja en waarheid is. Halleluja! Onverganklike saad die, maar deur die lewende woord van God, wat bly tot in ewigheid. Hoor nou mooi, hoor nou met jy mooi is. Want alle vlees is soos gras. Met ander woorde, hy sê, alle menslikheid, alle mense intellek, alle mense opinie, alle mense kennis, alle mense wetenskap, alle mense uitvindsel, alle mense ideologie en teologie is soos gras. Ja. En al die erkennings, kwalifikasies en roem rondom dit, jou heerlikheid, soos 'n blom van die gras. Ja. Met ander woorde, terwyl jy gras eet en is, of manifesteer, het jy 'n blommetjie net tussen 'n klomp grasies. Ja, ja. En die ander grasies het 'n klomp blommetjies. Maar as die eerste ryp kom, dis 'n waarheid. As die eerste wind waai, is die blommetjie af. As die eerste ryp kom, verlep alles. En het val. En het stot niet. En dis wat hy sê, dat ek vir jou self lees. Maar, want alle vlees is soos gras, en al die heerlikheid van die mens, soos die blom van die gras, die gras verdor, en sy blom val af.
Hebreërs 9:27, die mens is bestem om eenmaal te sterwe, daarna die oordeel, né? Ja. En dan as daar nie heiligmaking in die gees vas nie, as daar nie heiligmaking aan sy woord vas nie, is daar geen saligheid nie. Ja, waarheid. Met ander woorde, 'n gejaag na wind. En aan die ander kant 'n bedrieglikheid van jouself tot jouself. Maar hoor nou wat sê die volgende vers, sê weer, maar. Maar die woord, sê, die woord van die Here bly tot in ewigheid. O, halleluja. Dit beteken al my belydenisse wat ek deur geloof geuiter het, al my geesoptrede wat ek geleef het, gehandel het en gewandel het, bly staan. Halleluja. Amen. Al kom die ryp, al kom die wind, bly my geloof van die woord en my geloof gehoorsaamheid aan die gees. Halleluja. Deurstaande die toets van die tyd. Die een seisoen kom en hy gaan, en die ander seisoen kom en hy gaan, maar die woord en die gees en die getrouheid daaraan en die geloof bly staan tot in alle ewigheid. Daarom sê hy, verlang dan soos pasgebore kinders na die onvervalste melk van die woord. Met ander woorde, soek egtheid. Amen. Amen. Soek waarheid. Amen. Verag leuns. Amen. Verag vervalsings. Verag vertalings van sy woord. Ek het dit al baie vir gewys hoe verdraaid van 1530 en 1331, hoe sy woord radikaal verdraaid was. Soek die onvervalstheid. Waarom? Sodat jy daardeur kan opgloei, groei. En dat jy daardeur kan lewe. Valsheid kan jou nie laat groei nie. Kom ek help jou, kom ook 'n paar jaar in die kerk. Van 8 jaar oud is hy gedoop met die Heilige Gees, kom ek in die kerk môre middag en aand. Ek het hom gesit, my jaar in, my jaar uit, voor ek gehard om later bediening toe te gaan, nog nader en nog erger. En ek het baie gesien in die kerk, kom en gaan, en niks bly staan. Vanweer klomp vervalsings, klomp rabbies, leens, wat in die kerk ingekom het, maar wat ek en jy gehou het as waarheid. Hy sê, verlang soos pasgeborenes na die onvervalstheid. Met ander woorde, maak moeite. Luister mooi. Julle almal gaan hierdie ding verstaan. Gee daai baba 'n verkeerde titie. Ja. En jy sien hoe spoeg sy hom vy hom uit. En wat 'n lekker skree sê hulle. En hoe benoud raak jy om die regte titie in die hande te kry. Mag dit van vanmôre af enige valsheid wat in jou kom, jou kwaad maak. En mag jou gees hom uitspoeg. En mag jou gees met hom bots. En mag jou gees deur sy gees bevestig, dis nie die waarheid nie. Ek maak vanmôre in elkeen wat dit verlang, 'n rehalm los vir egtheid, 'n rehalm los vir waarheid, 'n rehalm los vir sy woord, wat waar is. Luister net, sy woord is waar. Nie my woord nie, jou woord nie, net sy woord is ja en amen. Net sy woord bly tot in alle ewigheid. Ontvang nou 'n bevrugting vir sy heilige waar woord en geen leuen nie. Los oor elkeen van u heilige woord en waar woord en egtheid. En mag in jou gees 'n drang na waarheid kom,
soos nog nooit tevore, en ek bid jou 'n reën van Heilige Gees oor jou, van Heilige Gees in jou, en vervulling en hervulling, verdoping en verherdoping in jou gees, soos nog nooit tevore. Ek vra dat jy môre, as jy wakker word, agterkom, ek het nie so gedink nie, ek het nie so begeer nie, maar hier is nou 'n ander krag, hier is 'n ander mag, hier is 'n ander gesag, dis heilig, dis rein in my, ek maak het los oor elkeen van julle, sodat jou dag 'n oorwinningsdag, 'n geseënde dag, 'n Godverheerlikende dag, tot sy lof en tot sy ere sal wees. Gee hom 'n lofoffer as jy dit glo, vir het vanmôre, dit behoort aan hom en behoort aan hom alleen. Ek spreek lewe oor jou, ek spreek woord lewe oor jou, ek spreek egtheid oor jou, ek spreek waarheid oor jou, so spreek ek gees oor jou, Heilige Gees krag, Heilige Gees heerlikheid. Luister mooi, wanneer jy vanmôre vorentoe kom en jy kom nagmaal gebruik, moenie vanmôre kom uit die gewoonte uit nie, maar kom vanmôre, dis die woord wat vir my gebreek was, sodat ek vanmôre hier kan eet en hier kan drink. Waarom? Dat woord in my kan opstaan, dat ek ook woord kan word, en dat die heiligmaking van die woord in my en deur my kan lewe. Terwyl die musiek speel, mag jy bid, mag jy kom, offergawe dienis, jy spreek een houwer daarvoor, en ek maak sy guns, sy seën, sy krag, sy heerlikheid oor ieder en elkeen los. Die heiligmaking van sy woord en die heiligmaking van sy gees kragtig met jou, saam met jou. Halleluja. Wen het jou hand so vir oomlik waar sê, halleluja. Oh, dis so mooi om dit te kan sien, halleluja. Aan die koning, van die koning is die God wat lewe. Hy wat is, hy wat was, en hy wat gaan kom. Triomfeerder. Maak jou erfenis oor jou los, maak jou heerlikheid oor jou los, een dubbele mate oor jou vir die tyd waarin ons lewe. Prys om, loof om, eer om, halleluja. Jy is welkom, hierdie tafel is nie roepers van thuis tafel nie, maar is sy tafel. Elke wat het glo mag deel hê tot sy lof en tot sy ere. Halleluja, halleluja.